In liefde, geskryf deur Okko du Plessis. In liefde sag, in liefde teer, in liefde onvervangbaar, in liefde om te begeer, in liefde om oor te sing, in liefde vol warmte, in liefde met vreugde, in liefde om na te strewe, in liefde in een droom, in liefde deur die dag, in liefde deur die nacht, in liefde vol van die hartse smag, in liefde om oor te praat, in liefde met daad, in liefde in die gees, in liefde wat jou sal het leef, in liefde sonder twyfel, in liefde om mekaar te dra, in liefde om te leef, in liefde op al sy dreef, in liefde so sterk, in liefde so rein, in liefde wat selfs die hart laat pyn. Gelees deur Margaret Bennett.